Baie welkom by Versteek die Juwele. Hoog aangeskrewe mense. So lees ons van twee in Romeine 16. Dit staan in die groeteboodskappe, nie van die opwindendste leesstof in die Nuwe Testament nie, maar tog kry ons ook juwele daar weggesteek. Die twee was Andronikus en Junia, waarskynlik 'n egpaar. Paulus prys hulle aan. Hy sê dat hulle ook Joodse Christene was soos hy en dat hulle by geleentheid saam in die gevangenis was, waar hulle mekaar natuurlik beter kon leer ken. Ook sê hy dat hulle alreeds Christene voor hom was en dat hy ook dan by hulle kon leer. Dan meld hy dat hulle twee hoog aangeskrewe was by die apostels. Met ander woorde dat hulle die apostels opgeval het, die leiers van die kerk van daardie tyd dan. Nou wat sou hoog aangeskrewe hier beteken? En is dit 'n ideaal wat ons moet nastreef? Ons almal wil maar seker hoog aangeskrewe wees by iemand. Maar in die koninkryk van God geld daar ander waardes as in die wêreld. Eerstens sou dit nie gaan om jou posisie nie. Dit moet maar meer gaan oor die waarde wat jy het vir ander. Die beste moontlikheid is dat Andronikus en Junia opgeval het as dienaars van God en van hulle medegelowiges, dat hulle betroubare werkers was in God se koninkryk. Dit sou wees hoekom hulle raak gesien is, ook deur die apostels. En dat hulle in die gevangenis beland het, was ook seker omdat hulle as Christene opgeval het. Nou, ons ideaal kan seker nie wees om op te val nie. Dit kan maar net wees om getrou te wees aan God se wil en diensbaar te wees aan Christus. Dalk kan jy deur jou diensbaarheid opval, maar dit kan jou net nederig en dankbaar maak. Ons lees in Efesiërs 6 dat ons dinge moet doen soos vir die Here en nie vir mense nie. Andronikus en Junia se lewens is daardeur gekenmerk. Iets meer oor Junia in die detailhok hieronder.